Hello, gents, ladies and gentlemen and ladies. Mijn naam is Aston Madonna. Waarom ik zo een beetje verduidelijk wat in mijn leven aangaan. Ik weet daar is mensen wat nog al gehoord het. Daar is mensen wat weet en daar is mensen wat nog wonderen hoe het gaan. Daar is mensen wat misschien nog niet weet die. Daar is andere mensen wat net gehoord het. Maar ik wil zo'n beetje duidelijkheid scheppen rondom die hele bezigheid. Zoals van jullie weet, als ik van jullie was het laatste jaar, en even zo'n augustus maand, was ik beschuldigd om wanneer ik het allegedly het ik probeer om een kind van 7 jaar, als ik recht is, 7 jaar of 6 jaar, te verkrachten. Ja. Ik was beschuldigd van dit en ik heb hoofdgelopen. Ik was even toegesleept. Ik was in de tronk. En ja, dat was de situation. Bij mensen, daar was stories rondom die hele ding. Maar ik wil nog vandaag die perse bekje door. Zoals mijn oma zou zeggen. Je wil nog die perse bekje door. Als die ware story, ja, dat is een ware story. Dat ik gearresteerd was voor dit. Dat is een ware story. Daar is een zak in mij. Die zak praat niet over. Maar hoe ver is die zak? Die zak thans. Die zak is van die rol afgehaald thans. Because the investigating officer was not efficient in the evidence en die goedjes wat hij moest krijgen. Zo hij had nog wel voor 6 maanden lang nog net evidence bij elkaar gemaakt en zo. En zo obviously dit komt gepaard met financiële uitputting. Want ik moest nou voor elke verschijning moet ik een procureur betalen. Moet ik die procureur betalen en ja, dat gaan we nou daarover. En zo, dat is ons nog erg om financieel uit te putten. En zoals meeste van jullie weet, als ik aan die fotografie bezigheid. Die ding het baie gevat aan mij dat ik mij baie affecteer, even in mijn werk. Dat heeft gemaakt dat ik cliënten verloor. Dat heeft gemaakt dat ik bezigheid verloor. Dat heeft gemaakt dat ik focus verloor. Dat heeft gemaakt dat ik partly mijn responsibilities als een vader niet kan nakomen. Dat heeft baie dingen veroorzaakt en ja, zo komen het later maar nog net eerst daar. Oké, hoe ver is die zak? Die zak is nou op die stage waar het van die rol afgehaald is. Is nou eerst van die rol af. So normally in zulke situations, in zulke zaken, nee. Als een zak, daar is een zak wat van die rol afgeskrapt wordt. Eerst omdat daar misschien nou een geval zoals die waar die staat nou te lang vat om die evidence en die goedjes te geven bij elkaar te krijgen. En zo wat het veroorzaakt is, dat veroorzaakt een vertraging. Want die zaak komt nergens, dat wordt net blijven uitgesteld en zo aangestaan. Zo, nou wat nou gebeurt is, daar is zaken wat je krijgt wat zo uitdraaien. Wat totally uitgegooid kan worden na een zekere periode of tijd. Maar in mijn geval kan hulle 2090 weer terugkomen.
En vir my sê, kykie, ons het die statement gekry, so die stuk gaan nou weer voortgaan. Which means die ding eindig nooit, unless die magistraat die dag sê, kykie, ons bevind jou onskuldig aan die ding. En ja, verstaan jy nou. So dat is 'n goeie ding en ook 'n slegte ding. Want soos nou kan ek vir tyd en wyl aangaan met my lewe, maar ek sal altyd die ding in my agterkop hê dat die ding kan eendag weer na vore kom en dan kan dit my weer van oor af trigger en so. So om dit te vermy, of nie vir te vermy nie, ek hou maar net my kop bo water because of ek weet die Here weet en ek weet hoekom die ding gebeur het en ek verstaan ook hoekom dit gebeur het. As ek spyt dat dit gebeur het, ja, ek is maar okay. Ja, ek is baie spyt dat dit gebeur en daar is baie dinge wat ek blame in my lewe. Daar is mense byvoorbeeld wat ek blame vir die situation. En ek is besig om die courage by mekaar te kry om die mense te release, jy weet, om hulle te vergewe vir sekere dinge wat gebeur het, wat my dan wel in die situation op een of ander dag gebring het. Because die ding het te begin gehad, maar ek sal nog nie in detail ingaan nie. Daar was 'n punt in my lewe waar ek gevoel het, okay, nee, die is nog genoeg. Ek gaan nou maar opgee en ja, daar was hy punt wat ek was poot het. Maar omdat ek mense in my lewe het wat regtig vir my omgee, wat weet dat ek is nie sulke persoon nie. Ek is regtig sulke persoon nie. Ek sal aanvaar as jy my sê, nee, het miskien iemand, ek weet nie wat gemaak, maar poging tot verkrachting is 'n heavy case. En vir die wat jy weet, is 'n baie heavy case. Dit is in dieselfde kategorie van moord. Dit is in dieselfde kategorie van, ek weet nie wat moet ek sê nie, maar dit is 'n ernstige ding. Dit is 'n serious allegation. En dit kan vir my like in tronk toe vat vir 'n baie lang tyd. Bygesê, ja. So vir die wat jy weet, dit is wat aangaan in my lewe. Vir die wat weet, okay, right, jy laat seker mos nog maar gepraat en so. Sommige mense praat of wat nou meer. Maar anyway, ja, dit is wat gebeur. En almal wil weet hoe dit gaan. Ek is regtig fyn. Ek is fyn, ek bid. Die Here dra my nog. Hy bewaar my, hy beskerm my. Ek is alright partially. Ek probeer om nog nie te veel te dink aan die goedjies en wat so krap aan my en so aan. Maar soos ek sê, ek is fyn. So kom ek los julle met die ene, ja. En dan gesels met my, wat julle dink in die comments, gesels met my, praat met my, dink julle is waar. Onthou jy is geregtig tot op jou eie opinie, so jy kan sê wat jy wil. Ek kan nie vir jou sê, jy moet nie dit sê nie, dit sê nie, so. Sê maar vir my wat jy dink, ja. Ja, en kom ek sê vir jou baie dankie. En vir die wat nou die video kyk, nou weet julle mos nog wat gaan doen, hè. So ek hoef nie weer van iemand te verduidelik wat gaan doen. Die ding met my Facebook account is gehack.
Ek het nie weer access tot die account nie. Ek het 'n ander account, maar ek dink is ook beter as niemand dit het nie. Of miskien sal jy dit op 'n later stadium kry. My TikTok werk nog, ja. En al die ander goedjies is nog alright. Maar die page is weer alright. En ja, my Facebook was gehack. So dit is veroorsaak dat ek meeste van my goedjies verloor. Ek het 'n ander phone. So meeste van my nummers, die phone het nie met Google gewerk, want dit is 'n Huawei. En Huawei en Google het 'n stry of misunderstanding en so is hulle werk nog nie weer saam, sien jy. So ja, kom ons kyk maar na die goedjies. Sê vir my wat jy dink, sê vir my die goedjies wat in jou mind ingaan. Dankie net.